Wat een wonderlijke dag is het vandaag in TCT om te kunnen beginnen om in die Vader van Boe. Ik wil net allemaal groet, allemaal aan de buitenkant en het is een voorrecht om hier te kunnen staan en mijn getuigenis te kunnen delen samen met jullie klompje wat nog gaan luister. Eerstens, mijn naam is Lorenzo Fish, Reginald. Ik is van Kimberley. Ik is nu thans in de School of Fire. Ik leer voor een sendeling. Ik ga nu zo een beetje praten van mijn history. Ik is een lekker chappie om meer samen te blijven, die tijd wat ik groot geworden is. Ek kom uit baie stoutigheid uit, ek kom uit 'n gangsta lewe uit. Die hele goeterse wat drugs betref, wat roof betref, wat mense seer maak, selfs tot mense dood ook maak en baie gangskietery saam met polisiemanne ook, maar ja, en so het ek groot geword en so het ek maar tronk toe gegaan, op en af tronk. Ek het nie juist groot geword saam met vaderie, maar ek kan nie dit gebruik as 'n verskoning nie. Die besluite was nog altyd my besluite om te sê ek wil 'n verkeerde pad loop. Ook het toe wat ek in die tronk inkom, daar was 'n ding soos speepryse. So het ek maar betrokke geraak in gangsterisme ook in die tronk en ek is een van die 26ste in die tronk en maar ek het dit nou afgeskryf. En ek het altyd so gevoel om te sê daar by die tronk ek is wanted. Soos die mense gee nie om van my buitekant nie, maar soos my bandietbroerste, jammer om so te sê, maar soos my bandietbroerste, hulle het meer omgegee. Kantie, ek het myself gebelieg in die lewe, hulle het niks omgegee nie. Hulle het my net meer in die verduisternis in gelei. Eendag maak ek my Bybel oop, toe maak ek dit oop in Johannes 3 vers 16. Daar wat die woord van die Here so sê, die woord van die Here sê, God het die wêreld so lief gehad, dat hy sy eersgeborene seun afgestuur het, sodat wie in hom in glo, nie verlore mag gaan nie, maar die ewige lewe kan het nie. En die vers het my baie aangeraak, en dit het my gebesef om te sê, daar is 'n mens wat lief, regtig is vir my, en dit is God. So ek het uitgekom, ek het my uit society uitgewerk, maar ek het my weer reintegrate in society, en so het ek maar gelewe soos die wet wil ek moet lewe, 'n lewe weg van crimes af. En dit was 'n bietjie baie swaar van in die proses en het my mense my wat vir my gekeer het weg van crimes af. Hulle het my meer weggegooi. So ek het myself gebevind op die strate, selfs ook gebevind in die veld in. Ek het letterlik geslaap in die veld, nie net op straat nie, maar in die veld in ook. So eendag gaan ek na 'n kerk toe in Lerato Park. So het ek vir meneer Ewaldstein daarso ontmoet en so het ek begin daarso dien. En so het gekom, ek moet altyd maar gaan help daar by die kerk. Okay, hulle is ook maar sendelinge, hulle het nie so baie Jesus gehad om my te betaal nie, maar ek het altyd gegloom dat die Here gaan my eendag betaal. En ja, net te kort, nie te kort, te lang nie. Vandag is ek hier by School of Fire en ek gloom dat die Here het my gebede beantwoord. Ja, soos julle kan sien, ek is saam met klompie diere ook hierso, ek is saam met Jessica, ek is saam met Eidingse, en die snakse van alles is, eendag my maat my gevra, wat wil ek eendag word, en ek het al gesê, ek wil 'n veearts word. Ek het die skoolstandaard 6 gelos, maar God se tyd is nog nooit te laat nie, van vandag is ek saam met diere, en ek sorg vir hulle, so my drome het waar gekom. Ok, ek het groot geword in 'n huis van kerk. My oupa grootjie en my ouma grootjie, maar Jesus, ek het nog nooit die Here regtig gevolg soos hy moet gevolg het nie. So ek het altyd gelewe onder die wet. Daar waar die wet sê, dit moet nie dit maak nie en dit moet nie dit maak nie en dit moet nie dit nie. Dit is nou Nazarene kerk. Soos toe wat ek is daar by meneer Ewald goed, het ek nou weer 'n ander evangelie gebegin leer. Van hoekom hy was self tot 'n duidingse voorbeeld ook. Hy is 'n mens, is 'n wit mens. Hy bly in 'n squatterkamp en hy het baie seer gekry. Tot nou nog toe mense maak om baie seer, maar hy het nog nooit opgegee nie. En juist, dit is soos Jesus Christus gelewe het. So, dit was vir my 'n voorbeeld om te sê, as dit is wat die pad wil hy, ek moet volg, toe vra ek hom, hoe moet ek is? Toe sê hy my, Lorenzo, jy moet weer tot bekering kom. Die tyd toe wat ek tot bekering kom, dit was 'n bietjie baie swaar van, dit het my sag gemaak, baie sag. Ek was 'n hardhartige mens, maar ek het was sag van die heel eerste keer, ek het die tyd toe wat die Heilige Gees op my val, ek het letterlik gehuil. En tot vandag toe, ek kan nie weer 'n mens kies as skiewe woord sê nie, of iets. Dit is hoe sag hy maak. Ja, ons gaan goeterse deur. Elke dag, ons gaan deur struikelblokke, maar nog steeds, ons hou vas. Van Jesus Christus, hy homself het ook deur struikelblokke gegaan. Hy was ook woorde gesê. Het was ook 'n lekker pad vir hom. So, en hy sê, wie aansporing wil in my en hy sal moet belei ook soos ek wil gebelei het. So ja,
Ek wil nogal bijvoeg dat ek baie gelukkig is dat ek die Here aangeneem het op die regte tyd. Van ek vra myself waar gaan ek vandag gewees het. Van meeste van my vriende, hulle is oorlede. Meeste van hulle sit nou men lewenslang gevangenis. Ja, is reg. Hulle het gesê Lorenzo, jy is bang. Ja, is beter as ek bang is, maar ek is nie bang vir mense, ek is bang vir die Vader van bo. En ek sê dankie vir sy genade van hom, goed en goeierendheid is tot in ewigheid. As hy dit kan gedoen het vir my, wie is hy vir jou ook? Hy kan vir jou ook help daar buiten kan. Okay. Oh, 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 oh.